Goeiemorgen graad 7's. Welkom bij levensoriëntering voor die tweede kwartaal. Dit is lekker om weer bykie vir julle levensoriëntering te gee. Ons gaan eerstens hierdie kwartaal kyk na die ons grondwetlike regte en verantwoordelikhede. Julle sal sien as twee powerpoints. Die tweede een sal gaan oor ons verantwoordelikheid in 'n eerlike sportspel. Maar kom ons begin eers met ons grondwetlike regte en ons verantwoordelikheid. Menseregte, soos in die Afrikaanse grondwet bepaal. Nou, menseregte, dit is die regte en die vryhede wat elkeen van ons het, van geboorte af, eenvoudig omdat ons mense is. Hierdie regte is op elkeen van ons van toepassing. Maak nie saak hoe oud, hoe groot, hoe vet, hoe maar, hoe jonk, hoe mooi, hoe lelik jy dink iemand is nie. Hy het menseregte. Jou menseregte kan nie van jou af weggeneem word nie, behalwe in oorlogtyd. In Suid-Afrika is menseregte in die handves van regte in ons grondwet saamgevat. Nou, die grondwet is die hoogste wet wat in ons land is. Kom ons maak nou hierdie wette van toepassing. Ons kyk hoe werk die grondwet vir ons. Ek het nou gesê, dis op ons allemaal van toepassing. Kom ons kyk hoe werk dit. Sê nou maar 'n oorgewig persoon wil aansoek doen vir 'n busbestuurderspos. En hulle sê vir hom by die busmaatskappy, nee, jy kan nie, want jy is oorgewig. Dit is verkeerd, want die reg van gelykheid word nie toegepas nie. 'N persoon se gewig beïnvloed nie sy vermoë om werk goed te kan doen nie. Ek sê nou maar, jy is by die lughawe en jy moet deur die douane gaan en 'n polisieman deursoek 'n vrou. Die reg van menswaardigheid word nie toegepas nie. Net 'n polisievrou mag 'n gewone vrou of meisie deursoek. Indien 'n staatshospitaal weier om 'n stervende persoon te behandel omdat hy nie geld het nie, word die reg van lewe nie toegepas nie. Indien 'n man sy vrou slaan, is dit die reg van vryheid en veiligheid wat nie toegepas word nie. Niemand mag aan enige iemand slaan nie. Niemand het die reg om sy hand vir enige iemand te lig nie. Graad 7 is jy nou 'n keuse. Daar is werkkaart 1 wat handel oor hierdie menseregte soos wat in ons grondwet vervat is. So, of jy kan net hierdie PowerPoint gou klaar kyk en dan kan jy dit doen, of jy kan hom nou eers stop en eers werkkaart 1 doen wat ek ook vir jou gestuur het. Goed, graad 7's. As mense reg het, gaan jou reg altyd met 'n verantwoordelikheid gepaard. As jy wil roem daarop dat jy 'n reg het om iets te doen, moet jy weet dat jy net so moet roem daarop dat jy die verantwoordelikheid het om dit te doen. Kom ons kyk gou-gou na 'n paar voorbeelde. Jy het 'n reg op 'n skoon omgewing. By die huis waar jy bly, by die skool waar jy skool gaan, sou ons weer in 'n werks- en 'n lewe omgewing kom, oral waar ons gaan, ons het 'n reg op 'n skoon omgewing. Maar ons het die verantwoordelikheid om daardie omgewing skoon te hou. Jy het die reg om jou moedertaal te praat en in jou moedertaal onderrig te word, in jou moedertaal te kommunikeer, maar jy het ook die verantwoordelikheid om ander tale te respekteer. Ja, jy het 'n reg op water wat deur die regering aan jou voorsien word,
maar jy die verantwoordelijkheid om nie met enige water by die huis of by die skool te mors nie. Jy het die reg op gesonde kos. Jy het die reg op 'n lekker bord gesonde kos. Jy het die reg dat jy moontlik 3 maal op 'n dag mag eet, maar jy het die verantwoordelikheid om die kos te eet en dit nie te mors nie. Jy het die reg op basiese onderwys. Ja, graad 7's, jy het die reg om onderwys te kry, selfs in hierdie tyd van lockdown. Dit is kom ons dit vir jou moontlik maak om by die huis te wees, maar nog steeds te leer. Maar jy het die verantwoordelikheid om in die klas of hier by die huis waar jy sit te luister na wat ons jou leer en jou werk so goed as moontlik te doen. Goed, graad 7, ek het vir jou dan ook werkkaart 2 gestuur wat handel oor hierdie toepassing van ons menseregte met ons verantwoordelikhede. Jy kan nou die werkkaart doen, jy sal hom vind waar hy aangeheg is saam met ons ander werk. Graad 7, sorg dat jy jou regte ken. Ja, ons mag aandring op ons regte en ek praat nou weer met jou oor jou verantwoordelikhede in sport. Lekker werk!